Wonderlik, baie welkom, allemaal wat gaan kyk na ons tweede aflevering van die preke wat ons nou op YouTube en op Facebook gaan plaas in hierdie krisistijdperk wat ons nou in is. Hier is ons heel eerste dag shutdown of lockdown, maar hy gaan uitgesaai word op die derde dag van ons lockdown. Ek wil net hê dat ons ons oor toemaak en dan begin ons met gebed. Vader, dankie dat ons U naam kan groot maak in hierdie tyd wat ons allemaal nou beleef, in hierdie lockdown tyd en die virus wat soveel mense in die wereld besmet het, en hier ons denk aan die families van allemaal wat mense aan die dood afgestaan het as gevolg van hierdie siekte. Maar Vader, ons wil kom en die boodskap wat ek vandag vir die mense wil bring, Heere, is iets wat ook baie nabij in my hart is, en Heere, soos dat U dit vir my geopenbaar het en hoe ek die afgelopen tyd daarmee gewerk het, Heere, so wil ek jy vraag, Heere, dat jy dit sal oordra na allemaal wat daar buiten sit en luister na hierdie opname, en Vader, dat elkeen van hulle dit ook so sal verstaan, en Vader, die belangrikste van alles, dat wat ons dit sal toepas, wat jy woord vir ons gee oor dit, in Jesus naam, Amen. Great, ek wil graag vandag iets met julle deel wat die Heere die afgelopen tyd eindelijk baie sterk met my begin werk het, en dit is iets wat ek die afgelopen tyd baie met mense te doen het, vooral as ons huweliksberading doen en huweliksvoorbereidingskursus te doen, hanteer ek hierdie gedeelte baie met mense, en die laaste tyd het iets wat, wat baie na vore kom is die verskriklike egskeidingssyfer wat nie net ons dorp nie, maar met ons land tref die afgelopen tyd. En ek dink is tyd dat ons weer moet terugkom en hersien, ons wat in getrouwde families is, selfs persone wat in die volgende tydperk wil trou of gaan trou, dit is iets wat ek graag met allemaal wil deel, en ek geloof verstaan dat hierdie een goeie tyd gaan wees om te besin oor dit wat ons gaan praat vandag oor, en kyk in hierdie volgende 21 dae dit toe te pas in julle huwelik, en ek geloof dat julle huwelik definitief na hierdie 21 dae lockdown baie, baie beter gaan uitkom. So wat ek graag met julle wil gesels vandag oor, is 7 sleutels tot 'n gesonde huwelik. Nou, ek dink persoonlik, dink ek dit is een van die belangrikste tydperk in 'n persoon se lewe, of in 'n paartjie se lewens, is die dag van hulle trou. Wanneer jy weet, jy het jou trouman of jou trouvrou ontmoet, en die voorbereidings wat jy het, om voor te berei vir die troue, ek dink dit is iets belangrik, dat die aanloop tot dit is vir my, een mikpunt waar jy ons allemaal jy beweeg is, en dit is om op dag vir die kans te kan staan, en ons trou aan mekaar te beloof as man of vrou. So dit is letterlik vir my, een van die meest belangrikste dae, van een paartjie se lewens, is daai dag wat ons een word. Nou, as ons praat van een word, is het belangrik dat ek graag die concept moet wil verduidelik aan een word. Wat beteken dit om een te word? Nou, baie keer as ons berading doen, as ons met mense gesels, dan kom het uit wat mense praat van, elkeen moet sy deel bydra, elkeen moet in die huwelik sy deel doen. So dit beteken, as hy nie sy deel doen, dan sal ek my deel ook doen, en dit beteken is op een 50-50 basis, so as jy net jou gedeelte bring na hierdie huwelik toe, sal ek my gedeelte bring, en vandag wil ek net vir julle sê, dit werk nie, so die huwelik werk nie op een 50-50 basis nie, dit werk op een 100-100 basis, dit beteken, ek moet my alles gee, en jy moet jou alles gee, om hierdie huwelik te maak werk. So, het ons geleerde sê altyd, die helft en die helft maak een hele, maar in een huweliksconcept, 100% en 100% maak een 100% binnen die huwelik, dit maak een hele. En is lekker toch in elk geval om vir jou levensmaat gelukkig te maak en alles vir die persoon te gee. Ek wil graag vir julle lees uit Handelinge 20 vers 35 en dit is die B gedeelte van die vers, hy sê dit is beter om te gee as om net te ontvang. So ek dink as ons die concept verstaan van, ek wil myself my 100% van my levensmaat gee, is dit beter om te gee,
als net om te ontvang. En als ik gee, dan verwacht ik die iets terug nie. Dit is wat liefde betekent. Dit is wat liefde is. Liefde is om te gee zonder op iets terug te verwacht. En ik denk dit is waarom ons op een punt gekomen het, wat ons graag hierdie huweliks sleutels wil bespreek vandag. Iets wat ons in ons huwelik kan toepas en inwerk, tot ons op een punt kom wat ons een gezonde huwelik het. Nou, ongelukkig is het so dat ons het nie een ding soos die perfecte huwelik nie. Daar is nie een ding soos die perfecte huwelik nie. Nie op die movies nie, nie in die regte leven nie, al lyk het al perfect. Geloof my, daar is nie een ding soos die perfecte huwelik nie. Maar, ons kon wel praat van een gezonde huwelik. Een gezonde huwelik binnen die huwelik is wanneer al twee partye hulle 100% inbring in die huwelik in, om het te maak werk. So, vandag is het, wil ek graag vir julle 7 sleutels gee, om hierdie huwelik gezond te maak. En ek denk as elke sleutel toegepas word, soos wat hy moet toegepas word, en gebruik word, kan ons net een baie gezonde huwelik hê. Maar voordat ek by die sleutels kom, wil ek net graag hierdie ding aan julle verduidelik. Hierdie is een sleutelring. Nou, ek gaan hom die liefdesband noem. Nou, hierdie ring is een ring wat al die sleutels by mekaar hou. So, ek sit al my sleutels op een band, dan weet ek, ek weet dan waar al die sleutels is, en die kans dat een van die sleutels weggeraak, is baie, baie skril. So, ek weet waar my bos sleutels is, ek soek nooit naar die goed nie, want ek weet waar het is. En die band hou alles by mekaar. En daarom wil ek nou praat van die liefdesband, want hierdie liefdesband is eintlik dit wat ons huwelik sleutels by mekaar hou. En ons gaan bykie later gesels oor hierdie band. Maar die eerste sleutel wat ek graag op gesels oor vandag, is die sleutel van respect. Nou, ek wil net voor ek daar begin, wil ek net graag noem dat sleutels, hierdie 7 sleutels, is nie een belangriker of meer belangriker as die ander sleutel nie. Elke sleutel speel ewe belangrike rol binnen die huwelik. So ons kan nie een eerste plaas in die ander derde of vijfde of zevende nie. Elkeen speel een baie belangrike rol. En as ons elke sleutel hanteer soos dat hy moet hanteer, glo ek dat dit werkelijk een baie gezonde huwelik kan wees. Nou, die eerste sleutel wat ons gaan hanteer, is die sleutel van respect. Nou, om respect te verstaan, moet ons weet dat ons as mens, man en vrou, is deur God geskape, en God het elke persoon, vir my en vir jou, so lief, dat hy sy seun gegee het, om vir ons te sterf. Nou, as God soveel waarde heg aan ons as mens, hoeveel meer moet ons die waarde heg aan ons levensmaat, ons man of ons vrou, wat God vir ons gegee het nie. Nou, as jy besef, meneer, dat jou vrou is die skepping, jou levensmaat wat God vir jou gegee het, aan jou toevertrou het as jou vrou, moet jy haar respecteer daarvoor, wat sy vir jou gegee het. Eerste plek moet ons hulle respecteer, die vrouens respecteer as die swakker geslag, en ons wil hulle ook respecteer vir die gawes wat God aan hulle toevertrou het. En mevrou, selfde met jou man is die hoof en priester van die gesin, respecteer die posisie wat God hom ingeplaas het, en hom oor jou aangestel het. Nou, dit is duidelik, en ons allemaal weet waar, hoe Adam en Eva tot stand gekom het, en ons weet dat God het vir Adam geskape, en hy het vir Eva geskape uit die rib, uit die sy van Adam, en dit is die posisie wat die vrou binnen die huwelik hoort te hê, en dit is om langs haar man se sy te wees. Nie onder hom nie, nie boop hom nie, nie agter hom nie, en verseker nie ook nie voor hom nie, maar definitief langs hom. En ek sê baie keer vir mense dat indien jy, meneer, een prinses wil hê, hanteer jou vrou soos 'n prinses, en dit is wat jy gaan hê. En mevrou, as jy een prins wil hê, respecteer jou man, hanteer hom soos 'n prins, en dit is wat hy vir jou sal wees. Spreuke 12 vers 4 sê, 'n deegsame vrou is die kroon van 'n man. Nou, deegsaamheid beteken is wanneer vrou streef om nog om goed te wees, om goeie dinge te doen, om reg te praat en werklik te leef om 'n man te eer. En die woord sê dat 'n deegsame vrou is die kroon van 'n man. 'N deegsame vrou is iemand of 'n vrou of wie 'n man kan trots wees op.
En ek dink dit is wat hy hier probeer sê, is dat een kroon is iets wat jy op trots is. En een man wil trots wees op sy vrou. Ek dink aan die geleentheid van een vrou wat een hele paar jaar terug, wat ons mense gesien het, die man werk en die vrou is een huisvrou. So omdat sy nooit uitkom of uitgaan nie, het sy soos sy opstaan die oggende, en soos haar man al gesien het voordat hy werk toe gaan, as hy 5 uur by die huis kom, lyk sy nog net so. Sy het geen moeite gedoen op haarself nie, sy het nie haar mooi gemaakt nie, sy het die germering op nie, sy is maar net soos wat sy is. En hy begin afgemat voel, want sy doen nie moeite vir hom nie. En ek dink dit is wat die woord vir ons sê, dat doen moeite vir mekaar. Wees een deegsame vrou vir jou man, sodat hy kan trots wees op jou. Wees sy kroon wat hy kan dra, sodat hy jou kan respekteer daarvoor. En dan 1 Petrus 3 vers 7, sê hy vir die mans, hy sê, mans, julle moet onthou dat vrouens swakker is as mans, en julle moet so saam met hulle lewe. Julle moet hulle respekteer, omdat hulle saam met julle die ware lewe sal kry, wat God vir julle sal gee. Julle moet dit doen, sodat niks julle kan keer om reg te bid nie. So die laaste gedeelte is vir my uiters belangrik, en ek gaan later daarby kom, as ons sleutel van gebed hanteer. Nou die tweede sleutel wat ek graag wil opsit op hierdie liefdesband, is die sleutel wat gaan oor vertroue. Nou vertroue is ongelukkig een van die hoofredes hoekom baie huwelike vandag op die rotse geëindig het, of op die rotse eindig, is wanneer daar vertroue geskend word. En ons sal moet leer om mekaar te kan vertrou. En nou met sociale media wat ingekom het, en selfone wat makkelijk toegang tot alle platforms skep, is het moeilik vandag vir 'n man en 'n vrou mekaar te vertrou, as daar eers wantroue binnen in die huwelik ingekom het. Ek glo altyd dat vertroue is die fondasie waarop ons huwelik gebou is. En as die fondasie kraak weg het, of skeef getrek het, of iets het gebeur met die fondasie, dit wat ons van verder op dit bou, gaan nie stewig wees nie. Want een of ander tyd gaan die fondasie meegee, en dit wat ons gebou het, gaan alles in mekaar tuimel. Matteus 7 vers 24, hy sê, elkeen dan wat na hierdie woord van my luister en het doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom en die wind het gewaai en teen daardie huis aangestorm en dit nie geval nie, want sy fondament was op die rots. Nou om dit in te bring in die konsep van die huwelik. Eerste plek, die fondasie wat ons gebou het, is op die rots gebou. Nou as ons as man en vrou Christene is en kinders van die Here is, het ons, is die konsep, of het ons huwelik juist op Christenskap gebou, op Jesus Christus gebou. Nou verder is die vertroue die fondasie wat ons bou binnen ons huwelik. En as daar storms van die lewe oor ons huwelik kom, en ons fondasie is sterk en reg, en ons is reg gevestig en gebou op die rots wat Jesus Christus is, gaan daar storms verby kom en gaan geen skade kan aanrig op ons huwelik nie. So dit is belangrik dat ons moet weet, dat ons fondasie van ons huwelik, wat gebou is op Jesus Christus, die fondasie van vertroue sterk moet wees. Ek glo dat ons nie rede moet gee vir ons man of ons vrou, vir die feit dat dalk wantroue of iets kan inkom. Ons moet nie rede gee daarvoor nie. En wat bou vertroue in die huwelik? Eerste ding is loyaliteit. Wees loyaal aan mekaar. Wees altyd by mekaar. Wees die een se ophelper, wees die een se versterker, wees die een se aanmoediger, help mekaar om deur hierdie tyd te gaan. En die tweede ding is wat vertroue opbou, is om te kan vergewe, om mekaar te kan vryspreek, wanneer ons iets nie reg gedoen het nie, of reg gesê het nie, of wat ook al, of dalk 'n bietjie wantroue in die huwelik ingekom het, om op 'n plek te kom wat ons daaroor kan gesels, en na tweede punt wat ons kan kom, om mekaar te vergewe en aan te beweeg. Maar dan beteken het om mekaar te vergewe, beteken om het dan nie weer te doen nie. Ek vra vergifnis, ek word vergewe, en ons beweeg aan en ons kyk nooit weer terug nie. En dan die derde punt wat baie belangrik is binnen die huwelik, om ons vertroue sterk te maak teenoor mekaar, is romanse. Romanse, dink ek, speel 'n baie groot rol binnen die huwelik, want dis een plek waar die duivel gaan probeer kom aanval, is juist in ons slaapkamer. En ek dink dit is waar ons romanse
een sterk en een goede rol speel tussen man en vrouw. En dan die derde sleutel wat ek graag wil gesels oor is die sleutel van onderdanigheid. Nou, onderdanigheid is een concept wat ik denk baie mans nie intemal 100% recht verstaan nie. En ik denk als ons nou een bykie oor gesels, dan gaan ons tot op een punt kom daaroor. En dit is, als ik kijk naar onderdanigheid en dit wat God in die woord sê oor onderdanigheid, dan kijk ik naar die skepping eerste plek. En toen God alles geskep het, in die begin sê hy alles was door mekaar in woes geweest. Maar God het uit die woestigheid het hy orde geskep binnen in die, in die land en toe die skepping ingebring het. En net so ook het daar ook orde wat God geskep het volgens die woord binnen in die huwelik. En as die orde door mekaar gemaakt word of geskei word, kan ons verseker weet dat daar chaotiese toestande sal plaasvind binnen in die huwelik. Toe die Here die hemel en aarde geskapel het, elke planeet geskep en geskaap in sy eie wentelbaan. Nou as een van die planete uit sy wentelbaan uitbeweeg, is daar moeilikheid in die hemelruim. En ek glo dit is hoekom God juist orde gebring het, is om juist dit te verhoed, dat daar moeilikheid gaan wees. Efesiërs 5 vers 21 sê so, en hy sê, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig. Nou dit is die orde wat God geskep het binnen die huwelik, iets wat ons moet toepas binnen ons huwelik. Hy sê, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook die hoof is van sy gemeente. En hy is die verloster van die lichaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vrouens dit ook in hulle alles in hulle eie mans wees. Dan sê vir die manne, manne, julle moet julle eie vrouwe lief hê, soos Christus die gemeente lief gehad het, en homself daarvoor gegee het. Maar, dit stop nie daar nie. Toe ons nou nog gepraat het van Adam en Eva, toe God vir Eva uit die sy van Adam geskep het, het dit so gebeur dat God het vir Adam opdracht gegee, om al die dieren en alles op aarde name te gee en te beman. En terwyl hy bezig was, het God gesien, maar die man kan dit nie alleen doen nie, hy het hulp nodig, hy het helper nodig. En daarom het hy toe vir Eva geskape. En ek lees hier uit Genesis 2 vers 23, hy sê, en die Here neem toe grond en hy maak al die dieren op die land en die voels, en hy bring die dieren en die voels naar die mens toe. En die Here, God wou weet watter name die mens vir die dieren sou gee. So het die dieren name gekry en die mens het die name gegee vir die mak dieren, die voels, die wilde dieren. Maar vir homself kon hy nie een maat kry om hom te help nie. En dan sê die Here het God, het toe die mens vast in laat slaap, en hy het een rib in die mens se bors gehaal, en hy het die plek weer toegemaak, waar het uitgehaal is. Daarna het die Here God een vrou gemaak, van die man se rib, en hy het daar toe naar die mens toe gebring. En die mens het so sy vrou gekry. So, eerste plek, wat God gesien het, is dat die mens nie alleen iets kon doen nie. Die man het hulp nodig, het hy helpen nodig, en God het juist toe vir Eva vir arm gegee, om op te tree as helper. Nou die hartseer van dit, van ons manse kant af, en iets wat ek glo dat die vrouwens al geniet, is dat eindelijk het die opdrag om die dieren name te gee, het God vir arm gegee. En hy het vir Eva geskep om die man te help. So eindelijk is het ons manse verantwoordelijkheid om eindelijk te werk in die huis, is ons verantwoordelijkheid om wasgoed te was, en om die huis kon te maak, en skorrelgoed te was, en miskien kos te maak, maar God het daarom die vrou daar gee, om ons te help daarmee. So, vrouwens, help julle mans, terwyl hulle in die kombuis werk. En dan die vierde sleutel wat ek graag wil gee, is die sleutel van communicatie. Communicatie, vir my beteken, kom in die kassie. Nou, as ons die concept verstaan van communicatie, beteken het, kom saam met my, wees alleen saam met my, sodat ek en jy kan gesels. Dit is wat communicatie vir my beteken. Vandaag lewe ons so gejaagde tyd, dat ons is vroeg op, ons het ry vooruit die verkeer bezig raak, ons kom by die werk, ons kom later die aande by die huis, dan moet kos maak, kinders moet gebad word, huiswerk moet nagesien word, en dan soos in die bed en ons slaap, en so herhaal ons, elke liewe dag van ons levens. Daar is nie meer tyd vir man en vrou om te communikeer nie. En ek dink, dit is belangrik dat ons
man en vrou, ons binnen die huwelijk moet verstaan, dat ons moet tyd maak om te communiceren. Daar moet tyd gegeven word vir communicatie. En dat betekent dat ons moet sit en gesels, nie voor die TV nie, nie op ander plekke of binnen by een restaurant of waar allemaal in elk geval op hulle selfoon is. Ons het tyd nodig om by mekaar te sit, miskien knieg ten knieg, of net te sit en gesels, oor hoe was ek, hoe was ons dag, hoe gaan het met jou, een normale communicatiekanale wat ons moet oopmaak. Want effectieve communicatie beteken, ons moet effectief luister, en ook dan daarop reageer. So, let op wat ons vir mekaar sê tydens hierdie communicatie. Ek dink dit is belangrijk, want baie keer as ons huweliksberading doen, is dit juist daai goed wat seer maak, die man en vrou seer maak, iets wat ons dalk net in die verby gaan sê of doen, of wat ook al, maak iemand seer. En as ons kom op een plek waar ons berading doen, dan kom die goed uit, dan sê jy, maar ek het dit nooit bedoel nie, ek het dit nooit gesê nie, of ek weet nie, ek kan nie eens onthou dat ek het gesê het nie. So, wat sê Matteus 12 vir ons daarvan? Hy sê hier so, en ek lees uit vers 36 tot 70, hy sê, juist daarom sê ek vir julle, mense wat sommer allerhande lelike dinge van ander sê, sal met die finale oordeel hulle woorde voor God moet gaan verduidelik. Wat jy sê is dit verskriklik belangrik. Immers, op grond van wat jy sê, sal God besluit of jou saak met hom reg is of nie. Dit is belangrijk wat ons metgeselle, vir ons manne of ons vrouwen sê. Ek dink het is tyd dat ons begin mekaar opbou binne die huwelik en nie afbreek nie. Ek dink het is tyd dat ons mekaar moet vasthou in hierdie tyd. Want communicatie is belangrijk en dit is so makkelijk om iewers iets te mis. Iets wat iemand al gesê het, wat jou vrou vir jou gesê het, in die verby gaan, koop dalk net melk en brood voordat jy huis toe kom. En sy sit al hoop op dit, en jy kom van die werk of by die huis, en jy het dit nie gekoop nie, en daar is die kos om te eet nie. So ek dink het is belangrijk dat ons moet verstaan, dat communicatie is uiters belangrijk, binnen in hierdie huwelik concept. En dan ook hierdie vijfde stel, is die stel van beskerming. Ek dink dit is een ding, wat belangrijk is binnen in die huwelik, en dit is, elkeen van ons wil beskermd voel. Een vrou wil beskermd voel teenoor een man, een man wil beskermd voel teenoor sy vrou. En dit beteken dat, wanneer ons praat van beskermdheid, beteken dit dat waar ook al ons is, of ons nou braaivleis vier is, of ons by familie is, of waar ook al, as iemand my gaan beskinder, sal my vrou vir my opstaan. As iemand my vrou gaan beskinder, of slechts sê, gaan ek vir haar opstaan. Ek gaan vir haar beskerm. Ek is aangestel oor haar as haar beskermheer. En dit is my plig en dit is my werk om haar te beskerm. En net so ook vir vrou, dames, dit is baie keer tussen die vrouwens waar mans beskinder word, of oor gepraat word, oor dinge wat hy nie gedoen het dalkie, of goed wat hy gesê het, of wat ook al. Ek dink, dis juist die plek waar ons mans moet beskerm, is daar. Want dit wat jy teenoor mense oopmaak, dit wat jy teenoor mense sê, is hoe hulle houding teenoor jou man gaan wees op een stadium. So ek dink, is belangrijk dat ons het moet verstaan dat die huwelik moet een veilige plek wees vir man en vrou. En al manier dat geveilig wees, is wanneer dit beskermd is, en wanneer ons beskermd voel. Dan die sesde stedel is ons selfsugtig. Nou, Filippense 2 vers 3, sê, wanneer julle iets doen, dan moet julle dit nie doen, omdat julle selfsugtig is, of omdat julle dink, julle is baie belangriker. Julle moet nie onhoogmoedig wees nie, julle moet dink aan gelowiges, of julle moet dink dat ander gelowiges belangriker is as julle self nie. So wat hy eintlik probeer sê is dat ons moet nie net aan onszelf dink, en dis waarmee ek begin het met die boodskap, is dat ek moet my maat eerste stel, ek moet my vrou eerste stel, ek moet my man eerste stel, binnen hierdie huwelik. En wanneer ons dit so doen, wanneer ons metgesel eerste stel, beteken dit dat ek ons selfsugtig optree, want jou belange is vir my meer belangriker as my eie belange. En ons moet opgestel of ingestel wees aan mekaar se behoeftes. En ek dink juist as dit kom vooral by die gedeelte van romanse, ons moet ingestel wees aan mekaar se behoeftes, want ons kan nie toelaat dat die vyand daai gedeelte wegvat van ons af nie. Ons kan nie die vyand die speelplek gee in daai gedeelte nie. En ek dink het is belangrijk dat ons dit moet besef en dit moet verstaan en dit ook so toepas. Dan die laaste stedel is die stedel van bidsam. Dit is een van die belangrike sledels,
Ek dink dat gebed binnen die huwelik is een van die machtigste sleutels wat ons het. Is een van die machtigste wapens wat ons het, om ons huwelik op hoër en hoër hoogtes kan vat. Tydens baie as ons aan mense gaan beraad, of wat ons huweliksberading doen, of kursusse aanbied, is dit een ding wat moeilik is, en is baie keer meer van die manse kant af, dat mans kan nie voor hulle vrouens bid nie. Mans sukkel om voor hulle vrouens te bid. Ek sal liever in my slaapkamer alleen bid, en dit is vir my net so belangrik as om saam met my vrou te bid. Nee, man en vrou moet kan saam bid. Die woord sê wat twee of meer by mekaar is, daar is hy. En daarom is dit belangrik as man en vrou kan saam bid. Verseker gaan die Here ook daar wees. Matteus 18 vers 19 tot 20, hy sê verder verseker ek julle, as twee van julle op aarde oor enige saak saamstem en daardoor bid, sal my Vader wat in die hemel is, dit vir julle dit laat kry, want waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by julle. Nou, man en vrou, as julle God in julle huwelik wil hê, is het belangrik dat julle saam moet bid. Julle moet leer om saam te bid, want as julle kan saam bid, sê die woord, daar is ek by julle. As julle saam bid en saam stem oor sekere aspekte, so sal het wees. Ek dink dit is een van die magtigste wapens wat God vir ons gegee het, is iets wat ons kan toepas binnen in ons huwelik. En dan gaan ek afsluit met die ring wat ek vir jou begin het, die liefdesband. Nou die liefdesband, het ek nou juist gesê, is die liefdesband, en dit behels die hele 1 Korintiërs 13. Dit beteken, al die sleutels word vasgevang in een ding, en dit is in liefde. As liefde, as daar geen liefde is nie, gaan hierdie sleutels geen uitwerking hê binnen ons huwelik nie. En daarom is dit, wat ons moet verstaan van liefde, is dat liefde is langmoedig, liefde is vriendelik, liefde is jaloers nie, liefde is nie, praat nie groot nie, liefde is nie opgeblaas nie, het handel nie, onwelvoeglik nie, en soek nie ook nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken nie kwaad toe nie, en is ook nie bly oor onregverdigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. En dan is het belangrik, liefde bedek alles, liefde glo alles, liefde verdra alles. En dan sluit Paulus die stuk af, hy sê, en nou bly geloof, hoop en liefde. En dan hierdie drie is die belangrikste liefde. Nou ek wil afsluit met hierdie gedagte om te sê dat wanneer ons sewe sleutels van ons gesonde huwelik op hierdie liefdesband vastgemaak het, beteken dit dat nie een van hierdie liefdesleutels verlore sal raak nie, maar altyd saam gaan wees. Ons gaan altyd weet wat het is, en ons gaan het altyd kan toepas in ons lewens. En dit is my gebed vir elkeen van julle wat luister, vooral in hierdie volgende 21 dae wat ons in 'n lockdown is, is om die sleutels te gaan toepas binnen in jou huwelik. Miskien is dit tyd om een aand net te sit, man of vrou, en ze sê, kom ons kyk na elke sleutel, hoe pas dit in ons huwelik in? Het ons dit nagelaat? Wat moet ons bou op hierdie gedeelte of in hierdie sleutel area om het beter te maak? En ek dink as ons dit begin doen en ons dit begin toepas, het die vijand geen reg binnen ons huwelik nie. En gaan ons presentasie dal, want ons kom en ons bring 'n goddelike beginsel terug in ons huwelik, soos wat het veronderstel is om te wees. Kom ons, maak ons oor toe. Vader, dankie dat ons net vandag weer eens die naam kan grootmaak en kan verheerlik. Here, dit is vir my belangrik en ek vertrou ook, so sal het wees vir die mense wat luister na hierdie opname. Here, dat ons huwelik is uiters belangrik. Vader, ons huwelik is juist daar geskep om vir generasies 'n geleentheid te gee om in te groei in die spore wat ons al reeds gestap het. En Vader, dit is waarom dit vir my 'n besorgdheid is, en ek weet ook so, Here, uit die Vaderhart uit, Here, dat die maniere hoe ons land die egskeidingssyfer net die hoogstes ingeskiet het, Vader, is omdat ons mekaar te nagekom het. Vader, omdat daar ons die sekere dinge toegepas het in ons huwelikie, wat ons die vijand, die speelveld van oopgemaak het, om in te kom in ons huwelik en alles te kom vernietig. Maar Vader, vandag wil ek kom en ek vraag Here dat U asseblief vir ons hierdie riglyne weer sal vastmaak in ons huwelik. En eerst is Here dat ons elke sleutel sal toepas binnen ons huwelik. Vader, dat ons die een sleutel meer belangriker gaan ag as die volgende een nie. Maar Vader, dat ons elkeen sal belangrik ag, en belangrik sal alles, Vader, dat ons mekaar sal belangrik ag.
En Vader, het ons saam deur hierdie sleutels sal werk en saam sal werk aan 'n gesonde huwelik. Want Vader, een gesonde huwelik bring gesonde kinders en ook so sal het voortbring in nageslag wat sal volg. Ons loof U daarvoor, Here, en ons dankie dat ons net weer eens die liefde oor ons kan verklaar. Here, dankie dat die hand van beskerming oor al ons huisgesinne is. Vader, in Lichtenburg, ons families buite die dorp en in alle areas, Here. Ons dankie, Here, dat die hand van beskerming oor ons is, Here. En ek vra, Here, dat U die bloed van Jesus oor ons almal sal stort. Dat ons veilig sal wees in hierdie virus. En Here, dankie dat na hierdie 21 dae, dat iets positiefs uit dit uit sal kom. Nie net in ons lewens, maar verseker ook in ons huwelik in Jesus naam. Amen.